Goeiemôre Project Homegrowers. Vanoggend wil ek julle net gou vinnig wys 'n bietjie van my Microgreens. Ons eerste klein bietjie meer ernstige poging om die proses te leer. En dan gaan ek gou vir julle wys hoe lyk dit dag 1 nadat jy die deksels afhaal van die Microgreens, nadat jy hulle so 'n bietjie laat uitstrek het. So hierso het ons radishes. Hierdie is 'n blaarslaai mengsel, 'n vier soorte blaarslaai sprouts, 'n mosterd spinasie, nog radishes en dan moet hier nog ontkiem. Hierdie is ook 'n mosterd spinasie. Nou julle sal sien, hulle lyk nog so bietjie geel. Die rede vir dit is, na hulle ontkiem het, hou ons hulle so 'n paar dae in die donker, sodat hulle mooi reguit op kan skiet, soos wat hierdie doen. En dan sodra jy hom oopmaak, binne so 2 tot 3 dae, dan sal die kleur mooi begin invul. Nou hierdie Microgreens behoort binne die volgende 3 tot 5 dae gereed te wees om te begin sny. So wanneer dit kom by Microgreens, weet ons nog nie regtig wat ons doen nie. Hierdie is nou maar 'n leerproses. Ons gaan hierdie dinge nou maar uitprobeer en dan sal ons julle op hoogte hou van die foute wat ons maak, die dinge wat ons reg doen. En dan hoop ons almal kan daarom same ietsie leer. Mooi dag daarso vir julle.